Goeiemôre. Het jy al ooit 'n bietjie verder gedink oor daardie bekende gedeelte in Prediker 3 vers 1 en 2? Wat sê dat daar 'n bepaalde uur is vir elke ding onder die son. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. Die Hebreëse woord wat gebruik word om tyd te vertaal, is die woord et. En eintlik sê dit iets van 'n seisoen eerder as 'n tyd, 'n fase. 'n Fase om gebore te word, 'n fase om groot te word, 'n fase om te bou, om te breek, om lief te hê, om los te laat, om te laat gaan en uiteindelik 'n seisoen om te sterwe. Hierdie gedeelte probeer iets sê, of hierdie wyse prediker, waarskynlik die mees wys persoon in die Bybel, probeer iets sê van hierdie bepaalde seisoene in ons lewe. Seisoene wat nie geforseer kan word nie, wat nie ryp gedruk kan word nie, maar eintlik net geleef kan word. Hierdie seisoene wat almal in God se hand is. Dis al wat ons kan doen in die seisoene van ons lewe. Die goeies en die slegtes. Om dit te leef, dit te deurleef met die wete dat dit in God se hand gehou word. Dat ons dit nie alleen deurmaak nie, maar dat God ons vashou. Dat ons die beste daarvan kan maak. Dat ons dit kan ervaar vir alles wat dit is en God se skoonheid, se seën, se guns daarin kan soek. Mag jy, in watter ook al seisoen jy jouself bevind, werklik jou perspektief so verander dat jy die goeie raak sien. En as dit 'n slegte seisoen is, mag jy weet dat dit ook sal verbygaan. Kom ons bid saam. Almagtige Vader God, U is groot en goed. Dankie dat ons kan vashou aan die wete dat U elke seisoen van ons lewe in U hand hou. Dat U die een is wat die lewe vir ons gee, elke deeltjie daarvan. Dat ons niks sonder U hoef deur te gaan nie. Dankie dat ons in alles U skoonheid, U guns, U seën kan soek en dit kan vind. Mag ons daaraan vashou. Ons loof en ons prys U. Amen. Gaan vandag in sy groot vrede.